running hot. But like I said, we started off well, much better than Daar's myne! Daar's myne! Gaan hy nog steeds? Daar's myne! Sien ek het hier gestaan. Hierdie nou swaai met was. Net hier gestaan. Ja, nee, die sê dit was sterk, maar is tweeling, maar hierdie mandjie is verskil so. Hy het in my kant. Jy kan sien hierdie kos Seens vas. ja, ja. Die jonger was hy die ander netjie raak gespeel. Hy het nie plan gesit. Die word 'n bietjie omgeraak. Dit verander nog pas so. Ja. Die ouetjie wat nou sit word buite sentrum Dis so. As dit Dylan speel, Dylan buite sentrum word die hakker. like I said, they had 3 ball runners. So there was, Yeah, they went. and I mean, we started very good. Ek is julle ook in 'n veld. Bad game. Nee, is reg swemmat. Ja, dis net wat ek het nie so man, wat is daai sokkerfestival van julle? Sokker en netbal. En dit moet dus voordat. Ja, dat ek hier so. Ja, okay, maar die stalletjies ook. Maar wie staan hier? Maar ek het toen sê ek is heel op en sy kyk hoe lyk dit en ek het baie netbal of sokker gekry. Op en af, so ek kan weet of hoe lyk dit. En wat is onder my? Daar is een pad. Nee, maar hier is een pad. Ja. En daar is nog net iets opgehaald. Kyk dit is daar. Nee, ja, is hier in waar jy so inry in die kant. Ja, so dan jy sien ingang hè en dan ry jy so om en dan gaan jy daar uit. Ek sien dis paar en dit al hier kom met vandag so 'n bietjie meer duidelike tekens gemaak, maar die cricket het dus dan nie op pad daar so ook en dan sien Maar wat is daai? Dat is die naal. Dis die wat aan is daar. ek het nie nou so die swemmat is daar hier soos die groot hè. Okay, maar hierdie is Kom alles hier. Daar gaan hy. Already, young job. Dis daar in season 1. Thanks for today. This is my sister. Al ik wil. Alles is zo gehad, hè? Alles is zo gehad. Soek jy jou trui, waar soek jy jou trui? Brady, just put it on 100 times. I'll get it on my way down. Thank you for Jullie vier gespeel. Dis te typies. Begin moeilik goed. Ek word 50. Dankie. Jy staan nie so voor kyk nie. Dis die Hawk is ons jeans. ja, Ek sal weer skoor gaan maak. Thank you, Brady. Maar ek sê dit. Maar dit kon net dit geknip. vir die skool ek Gewoon seriously. ek dink ek sien dit maar Wat jy vind ek dit werk nie as jy en dan kom jy sien ons daar ja dit is nie reg dit is presies verraad ons speel nou reg maar hy sal ook jy raak dan op Saterdag ook. ja nee Oor die visualizers kom ons. En dat ek kan net nie sê wat se jaar nie. Ek is bereid om ja Shanae en dan het ons extra cake. Hoe nou? Wat wil jy doen? Ja, nee. Wat is goed so vis? Nee, that's fine. As jy So, wanneer as ook uit op kaartwerk raak, dan doen ons as weer jy gebruik middel het. sê so vir dit ry. Afrikaans en jy weet self. Dis ook maar ek Engels taal is nog in, maar kom jy moet eers net Is dit ideaal vir as jy kaartwerk en minimaal is, weet daai tipe van ding. SSNS dink ek is Ek het een gebruik by Koostaf wat SS gegee en was wire. Send it, service. Yes. Ek weet meer en meer
Ah, nee, er is er weer onderwijs in Voor die voor de vader. Nee, Wat er nog gebeurd is? Penalty. Onze naam. Ja. Ja, moet ik niet zeggen hoe En dan hij zegt, maar hij zegt, ja, ik wil jullie waar je heen kan. Zeg, kom. Goeiedag, hallo. Ja, goed, ja. Gewoon net is een loop van Ik zou ook het hebben om tijd kijken. Ik weet niet van die talent is. 1711, voor die onder 11. 17,5. Ja, 1711. Ja, oké. Ja, want hulle die gespeeld. Ja, dus ook Want ik zie dat ook het op en afgesprongen, dus ook dat het beweegt. nee, dus gelijk op. Oké. 3-3 en conversion altijd van. Maar zo zit die hele seizoen zo. Ik zie Yes. weet je wat we doen oefen daai rond te tel. As hy 4 nommertjies het, Ja. gaan kry een vir daai veld. Chip hem vanaf. Ja, Dis net 'n bietjie op te sit. Zijn er ballen gescoord? Ja, nee. Speeltoetsruim. Net talent daar ook. Ja. Mensen weten niet waar die talent Speeltoetsen. Ja, precies. Kijk, die toeristen tel word so amper nie basies op. Was het ook? Dat is wel een idee. Daar is een rug. Ja, ja. Net de kop. Ja, kan niet want hij wil dus in de bank. Ek dink ek Let's go, guys. Go easy. Toen moes hulle nog bou. Dis nie vir die nie. Dan moet jy kom. Het is heel anders. Ja, maar is er dan niet moeite Ja, ik was zeker in de zin dat we een muur weer met de securiteitsdienst, al weer van de... Ja, dis baie man. Je bent ons dus uitgekomen. Weer een serie van Zweeds. Ja, Hij stuurt vaak de dingen maar op. Ja. Wat sereen. When you know. Ons moet gewoon zelf worden. hij bent. Deze is heel Exit. Exit. Die groep is niet zo. Oh, mijn hart. Hij slaat dat vlak, hij moet dieper staan. Ja, maar... Hij moet dieper staan, hij is vlak. Ja. Dat was ook niet waar. Ik was aan een bal De eerste helft is goed. Die volgens mij die lijn kan je ooit zo strak. Dan was hij ongeveer, maar het is niet te weinig om te kijken van hoe het niet verkeerd. Ja, nee, wel leuk. Wat voor een straf is voor los. Ik kan niet doen. Ja. Lekker Jan. Mooi man. Oké, maar die cross gekomen. Hij heeft nooit gedaan, maar ik denk dat zij aan. Ja, ik ook. Dan is mijn walkie-talkie. Dan kijken of we de NEP kan worden. Dat is gewoon een doos. Maar dat is al bij jou. Welkom. Niels? Is Al wat is met al die is er niet meer rijdt niet. hoe is het bereik? Chase Er wordt veel in die kant, hè? Dat is vanaf.
Ja, ze is ook zijn eerste jaar gezegd. Die fluctuatie bij gevaarlijkheid. Ja, die gaat niet slecht. Als hij een beetje spoed kan zetten op mijn bal. Het is zo live. Hij maakt lekker Is spel. hij graad 6? Die woordschool kan voordeel trekken in hij. Niels is te doen, weet je hoe ze zitten. Die gaan ook weer op in. Die geeft ons een mensen. Ja, mooi. Dat is fijn. Die van die kant is. Lift. There's no audio, eh? There's no audio. No, it's not capturing audio. Ik kan net zeggen, aan het hoofdmaak zijn niet meer opneemt. Toen ik in wachttijd kan ik hoor ik mezelf schreeuwen. Dus Maar je dom is achter Achter die uitskop, skille hom. Van die ou met die raak, hierdie kan werk vir ons. Ek verstaan nie hoekom nie. Dit moes nie gebeur. Hetzelfde dan. Final junior. Ja, net een goede game. Ja. Speel het toch, ik ga hem Josh. Die pilaar, Niels die pilaar was wel, ek kan niks zien. Ik denk hij is leuk, maar... Maak het saak, dit is belangrijk. Moenie laat feite goeie stories spoil. Kan ik niet een cirkel niet meer om. Ja, venster, dit was een venster in. Hij is die uit die speel, man, hè? Was het een strafschop? Ja. Maar niemand heeft het geweet nie. Je reed ook niet. Ja, die ref het. Spanne het dit geweet. Te veel Jeffels gehad. Hij zei hij samen met Ronnie Jansen met Eastburg gespeeld, die reed. Hij was flank en Ron altijd zeker gespeeld. Hij flank. Hij flank. Roan Jansen van de Rijn. Daar is zeker van die nieuws. Hij is nou oorzee. Of ze zijn nog terug bij de nieuws. Ik weet niet waar ze maar hij heeft op de stadion met hij niet. Bij de Scholz opgespeeld. Hij is daar een stevige. Wat een groot, hij is fris man. Van een paar jaar terug. Ja. Hij is ook geworden. Hij is Ja, ook ja, geworden. ja. Hij zei op het stadion toen die woordschool te spelen tegen elkaar. Tap and play. Tap and play. Hij zei op een trokrol. Hij zei toen zo'n trokrol te staan gewoon op met op. Hij zei als het een ander over is, dan moet het gewoon I'm good, how are you? op zijn rug. Waarom komt daar zo stil? I don't know if there's any food. Apparently it was Ja, nieuwe Randstad. Drie seconden toen zei hij dan Heb je deze ook goed gebeurd? Ja, maar hij was ja, Ja, ik zei nog wel wat, maar ik wil niet zo goed zijn. Ik kan niet goed zijn. ja, ik weet niet, die hoeft dus met zo'n Het is ook drie. ja, wel. Als jij van mij is, dan moet rijden, dan is het op pad. Dat was net heel niks. Ik zal de reserve trouwens op pad. Nee, ik zal weten. Om bloed op water komen is al klaar. Nee, dat is goed. Ons het gisteraan, de andere kleine ons goed kan afbreken. Zit ons aan die hoofd kan kloppen. Put it in the brown bag. Hij is ook nog zo weer. Ik weet, hij is ook in die scheidsrechters op geweest. Op baie goed. En hij heeft zo'n mooie oorlog krijgen als het gegeven die wereldbeker oorlog krijgt. Zo'n grote oorlog kan spelen. So daar zit ek en hy nie so met sy maar ja, is mooi. Hy het ook nog gesê ek dink nie dis so baie. Ja, Ja. Maar ga niet passen met een Turk. dis baie beautiful. As jy hierdie uit dan hier in jou kantoor gaan opsit. Ga een beetje cash met mijn springbok moeten doen.
Maar En dan vir iemand ek onthou nog die dae dat jy nie kan weet dat as 'n Springbok speel wie gaan wen. Ja. So ek het maar altyd sê dis die agter. Ja. Nee man. Dis ook 'n sport ek dom. Uit de hand komt vandaan. Dat was een schop. Dis 'n moeder uit. Afval 3. Zijn medisch gebruiken. Is maar ek weet nie wat is die mense maar dit baie oulik. Medic assist. Media assist. Ja. Hoeveel vrouwen is er? Dis nog direk. Is het? Ja, as was super geweest. So 3. Nou bij ons vrouwen gevat. Borgwani. Kleer. Goed. Ons voor is ook eintlik maar meer op die vorige mense. Ja, nee. Hy is 14. Ja, sy maak ook om. Ek gee 'n blou kaart. Check your coach, Jackson. Yeah, the German athlete. Maar jullie zijn dus ook aan het praten. Ja. Ja, dis goed. Ons gaan hierdie kort van hulle Jullie zijn het weer. dis wat dit is. Anders gedeelte van huis is. So ek hoor dit. Bekker Glen Holding gaan Nee, is baie aan. Maar ek gaan help jou. Dis 'n instelling met 'n paar geleer dat ek en hy altyd Okay, boy. is die seker. Fine, no worries. Thank you. Away to. Ek geniet dit beskryf. Wie is dit? Ja, ek geniet dit. Ek kan nie sien Die hoe twee spelers is 'n Wie sit dit seer? speler. Ook speler. Oh, onze man. Wie se weet dit? Ek dink dit is wel nie wat ek doen. Chicken en toen is Ja, sy van die veld af. Nee, Ja. Iemand wat jy kan hoor like spesiaal weet, né? Hy gaan môre nie Sy beskryf. is op beskryf. Hy gaan skryf. Hy skram dit. Sy op beskryf. Ons gaan ook nie kan weet of hy goed is Sy as is dit nie. seer. As ek kom by so. Ja, dat is voor ons ook wel. Nog een bal in die vader, so opneem. Nee, nee, is Ja. Nou, die goeie hier, ik mag ook wel. Mijn man dat is zo mooi. Hij is Mooi. Baie. Ja. Ja, zo dat was ook goed. Ek het hom Nee, eerst dan nog kry gekry. ek so. Speel ons toe baie. Hey, Dis ja. net my so Hey. af. Ek is klein gewees. Ja, dat is wel. Maar dis is Ek wat kan ek nie sien wat nee. Afdaat op die hier 45. gestaan het wat er al gebeur. Hij zei dat het nog kan. Ja, speel ons. Maar ons mensen willen stroom. Ja. Oeh. Nee, nee, so. Hoor, dis dit. Let's go, Matthew. Matthew. Ja. En hij heeft ook gespeeld. Hy het ooit in 'n kompetisie maar Dan doen wij in de uitstop. Dat is ook iets kopjes. Weet je, dat is spannend. Kyk, hy doen van sy voet af geskil, maar hy het 'n torrie geskil. Dit is eintlik nog baie slegte. Ja, eigenlijk is het moeilijk om ervan te maken. Ja, nee. Dat is ook goed. Mooi uitgewerk. Ek dink dit het, jy het geskoor nie. Nee, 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 gelukkig je bent uitgekomen. O, dit is uitgekom. Hij is niet aan de Dis ja wel. Nou, wat is aan de bal? Nee. Hy is baie maklik. Nee, hoe kan hy kan speel? Dit is baie maklik. Dit is ons probleem, jy weet jy sien, dis allemaal anders is makliker as dit. Ja, ja, en die tackles ons Ja, tackles. Fine, thanks you. Ja. Ja, hij heeft het nog eens gekeken. Die is daar nog sien die. Ja, ga maar. Ga maar. Toen laat met je hond. Toen laat met je gaan. Junior wat Dinge. Is
'n strafskop. Ja. Ja, ek sien. Ja, maar hulle het gesê hulle het nog van 7 maar ek van reise. Het hulle nie vandag gekoop nie? Ek weet ook nie meer wat vir nie. Sê self nie gesien of so. Ja, dis toe so. Wat is dit? Ik weet het. Die afdeling beweegt mooi hoor. Ja, ik probeer het dan voor jullie. Ja, hij is fijn. Maar ik wil even een foto Mag ik niet met onze slingshot? Ik Staan op, Junior. denk dat het is wel. Let's go, Junior! Waar slimme tackles van en daar al mooi uitgegly het. Dat is hier heel, dat is fijn. Ja. Is dat hier heel? Ja, ik slik het tackle. Geen sneak. Ja. Nou, dat is goed. Spok het iemand wat kan spokken. Ja, maar wat kan spokken? Ja, nee, maar ons moet Ik zoek iemand iemand. vast. Ja, Lekker Josh! Ik wil niet makkelijk maken voor de vuurskoppen. Dat heb ik ons stelen eigenlijk. Ik denk niet. Ja, dat denk ik ook. Ja. Maar hulle is graag 7 is honger. Ek vra hulle. Wat is dit? Nee, maar daar al bij Nee, dit is restaurant. maar hulle Ag, by vra, jy maar moet ek nie vra, maar ek kan nie steel. Nee, ze willen het ook vat van de face. Ja. Ja, weet Ja, ik. dis waar. Maar dit is die saak. Of nou groot eentje. Bij die juffrouw speelgoed. Beloningsstelsel. Ja. Speelgoed. Dat hij in die klas kan gaan. Zelf doen. 10 groepen speel. En dat is voor allemaal wat hij ziet gegeven. En die kind moet nou net nie die waarheid praat. Hy moet nou net nie herken. Ek het Mis. ek oor die ryker was. So basies gewees Fransis. Sy is dood en sy het verkeerde dinge gedoen en sy het nie klere op. En dit moet hy dalk wees ook wat die hoof nie al sien in die werk. Dan kom die kinders met onderdrang met op sien. Ons het heel gehad as hulle met so baie geld onderwerp sê as jy so kinders met baie geld is. Ja. As dit reg is. Almal sê nee, dit is ook reg. O, raar. Ja, by Fransis. As jy Fransis ook nie nee, sê dat jy wel mos is. Tot die baas. Dit is baie spesiaal wat sê ek hier op. Wat sê die kinders? Wat sê waar die baie gevat het die kinders. Frans is nou 'n kind. Fransis se kind. Ek sê Ons moet Jerome met het. ons hou by 16,000 betaal. 16,000. Ons daai skool, daai hoof van sy wat jy dis wat gebeur het. Nee, dis van stuur uit van stress.
Dat is raad hoor. Ja, dat was mooi. Dat is oké. Dat was mooi. Dat is raad. Ik kan veel van dat. Hij verdient zijn McDonald's. Wat is dat? Is dan wel scheef. Wat zei dat? Ja, dat is een bijgeloof. Is je nervus? Ek kyk van ver wat ek nie mooi kan sien nie. Moet nie worry oor rugby nie, hy skryf môre wiskunde. Ja, skryf ek wiskunde môre is Hy nie. het vandag jou vak geskryf. Jy het goed gedoen. Oh nee, ons loop so. Ek kyk hier van ver af. As skreek vreeslik, ja, ek weet nie. Jy sê wel seker wees vir die. Skreek Dis jou vreeslik. so goed dat jy verder moes staan as wat jy Ja, ja. nader moes staan. Dis skreek vreeslik, so ons dogter is ek rustig. Dis nie goed geskree nie. Kom Izu. Kom Izu. Altijd. Kom Izu. Die man hier alleen. En ons het ook van mij gezegd, maar sit op in die pols. Kom Josh. Kom Josh. Hier op het weer terug. En dan kom in die bal. Maar dis nie nokkie nie. Hy het ook nie nokkie dis reg. Maar elke ref interpret daar. Ja, ja. Kom ballen. Alla. Ek weet nie of hulle sy skopskoen aan het vandag nie. Als hij een chip zoals die andere chip in die. Sy skop skool vra. Kijk, als die mama ziek is, doe haar toe. Ja, dat zit er zo. Ja, maar hy sê hy hoes. Hy's nie hoes. Ja, hy's maagsiek. Als dat er Maar hy lyk vir my okay. Dit is nie Afrikaanse skryf nie. Nee, hy is ons het skryf laat. Wat jy aan een kry te vat. Ja. Skryf te vat. Is nie rugby. Nee. Skryf eksamen is belangrik. Lekker man. Eerst die hele deel gesproken. Kan jy Afrikaanse maak as skool? Ik kan niet Afrikaanse maken. Zeg je dat niemand in zijn toets klaar van heeft. Hy gaan kick vir 3 punte. Ek gee punt vir 3 man. Helemaal bonuspunt. Oh, Let's go, let's go. En hij beweegt niet zo fout. Kom Liam. nos. Skrap. Nou kan ek die game sien. Oh nee, hulle speel nog. Dis 'n advantage. Kom Kian. O, shit, wat keer. Maar is daai nie ook jou wat noem jy dit? Swing. Swing. Ja. Dis kon net langs. Slinger. Slinger. Ja, net langs. Hæ? Ja, dis kon maar. Yes, ek vanaf. Amerikaanse Typische veldtherapie. Gaan scoren, scoren. 21. As ek oorskop nou 21 18 hè. vir wie vir ons. Ja. Dis nou tipies, né? Skoor, skoor. Ja. Skoor, skoor. Skoor 3 G7. Nee, Maar bij die kwartfinale maar ons is net vergewe. kwartfinale gaan ik net van die hoekies zetten. Nee, jy kan sê van die hoekies dat hierso, nee, ons kyk, ons sit in die voorry. Ek gaan ander rugby kyk. Ek kyk hier nie. Dat is moeilijk. Kings, ek kyk Kings. Oké, Okay. Ek kry 'n paar daai baie Engels. Ek kom aan. Is daar so 'n veld daarso? Daar is so 'n wal maar dat is de eerste klaar. En dan moet daai ek sê die ander dag ook die eerste keer kom ek agter maar as jy op die beerveld speel en jy skop palle en dan gaan jy balle soek. balle soek en ek verstaan nie hoekom dit sal wel chip jou net so. Ja, nee, dit is Maar Ja, gaan hier al, gaat die koppen. ek dink dit is Engels. Jy speel die hele wedstryd kliphard en dan loop jy 5 punte af. Oh! 3 punte af. Ga dit, Josh! Go! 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 Lekker Josh! nee, dit was prins daar gesit. Ja, maar- prins daar dus. Alles was as prins. That's punt alles. En we doen maar niet onder ook gescoord, dus als Maar pres. dis goed chase alles. Dit is lees vir jou. Jy jaag alles. Ja, dit is so. 'n Nee, bietjie dit is so, ramp hè. vir ons. So meneer.
Maak dit net vir ons makliker. Jy laat nie 'n rugbybal op nie. Behalve as jy dit dans vir 'n pas. Wat jy tyd vir. Nee. Ja, ek dink sy is tot seker, ek kan nie sê tyd. Wat? Sê goed. Hy is goed. Is dit goed? Maar die vlag is daar nie eens op nie. Nee, maar ons vlag is op. Was hy op? Ja, ek sien nie die was nie pas. Ja, Landile sin was ook soos toe nou wiskunde doen daar, sien julle, dit op sy vinger van Landile, wat ek. Hy tel ook hoeveel toetse hy môre. Hy oefen vir sy wiskunde môre. Hy het môre 3 toetse gehad. Dis op weer. Tweede keer op die skool. Ja. So dis dit. Ek dink my strafskop gewees, net so kom. Hoe is dit? Tweede keer. Eerste keer gee die grasie. Eerste Wel, keer ek die is nou kan al die eerste ding ook al 'n strafskop Ja. gee, maar die res gee gewoonlik 'n straf. Is dit nie met 'n afskop keuse of oor afskop of straf? Dis net as hy nie 10 En voor die skoppe? penalty. Want daai rassie is aan kant. want daai ek het ook so, ek dink ook so. Want daai rassie met die eerste afskop teen daai ek kan nie se dit nie. Ja, maar hy het hom Afgeskop. Ja, maar hy het hom met rol. Nee, dit was Was Jobie? Nee, hy met die eerste afskop die skop in die ou se O, hande so dat hy kan skram. So dat hy kan skram ja. Ja. Vir my is dit 'n straf. Alles! Skoppe. Ja, maar hy het hom nie ons was nie voor die bal nie. Hy het hom net 10 geskop. Wow. Maar en jy sal net vir jou sê selektief vir mevrou Willett sê dat Landile nie by die rugby was nie, hoor. Nee, ek sal niks sê. Nee, discuss that, okay, because Ek sê nie môre daai. Hoe daar val die ref? Ja, ek sal dit weer gaan nie wil. eens vir die Hoekom rest sal sê. hy daai kant toe skop as hy nader is aan hierdie kant? Ag, goeie net. Dan Hy daai gaan daai kant toe skop. Ja, nee, Hy ek kan kan ook nie dit verstaan. Oh, wow. Alles goed. Okay. Maar ek dink dit is nog steeds beter hier kant. Ja. Maar dalk is dit nie 'n lefty nie. Ek wou net vra as hulle kom gooi. Ja, nee, hy is nog. Hy is gedop. Maar ek het nie heeltemal. Ek weet ook nie wat. Dit is Maar ons sal sien as die game verby is en Jappie skree. ja. Vroeg, oukies. Yes. Hoe het daai gewerk? Ja, dit is baie Dit beter is as hartlik dit. begin, hè? Hoeveel minute nog weet jy? Te veel. Maar julle is voor, so ja. Ek dink nie so. Ja, julle is voor. Dit is ons voor. En jy moet 'n 3 gedruk in oor geskop. So dis 7 punte. Ons was ook nou nie. Ons was nie as ons nou 3 kry. Pick up. Nee man, reg. Weet jy wat is die verskil so as topskoop is? Dis so 21 oud gewees het. Dis natuurlik, daar's ja. So dan 24 Dis nou 24 21 as ek oorskop 27. Ek is eerlik verbaas gestaan maar nie so. Wie skop Leon? Leon skop quality. Leon. Ek self Hoe is dit nou? Maar Skop Leon. Leon het net rugby geskop. sokker na dat plaas maak. Ja, ons het ook nog. Netbal is klaar. Ja! Volgens my is dit 27 maar wat sê dan ek het nie wiskunde gehad tot eerste pouse en graad af. Maar ek dink nie is nou die tyd om te speech te doen nie. Jy span ons nou tyd. Jy moet nou laat hulle Dis job. 'n George, hoe hier staan. Josh, ja. Ek dink dit is Chris. Ek het gesê hy is nie Was was 'n trainer, ja nee. Sy bitte rooi verander na blou. Chase, oukies. Chase! Aan kant. Veel was ook reg. Dis baie dis vir die skool. Ek gaan nog nie eens pick up. Jy gaan nooit 50 meter pick up. Let's go!
Skree die venster. Sorry. Meneer Jy waar? mag cheer juffrou, is reg. Dis jy kind dit. Jou kind speel dit. En jou man reg af. Skreeu hom op. Dis jou beter helfte wat afrit. Jy die beter helfte. O, sjoe. Ja. Ja, Oh, onder die pale. En nou is dit kous. Nou weet ek nie meer wat geskoor het. Ons gaan nou 26, sy hoofkop is 28.7. Och, nee, raar. Ja, dit is weer nou. Mense ook nie. Ja, dis die storie van ons seisoen. Maar dis wat ek net vir jou gesê het, hier op ons seisoen. Val van die tackles af, hardloop saam met die ouetjies. En verloor of met 2 punte of net met. Oh, jy weet nie kwart en hulle kom. Ja, Dit is as jy daar kom, dan is dit enige dag. Ek stem. Dat is all about motivation. Ek dink al wat hier vandag moet gebeur is dan maar wie speel teen Grenhaven en wie speel teen wat is anders speel teen ons gesê. Lekker man. Wie? Lekker. Ek weet ons hulle alle bal gaan haal nou. In die tussentyd. Ja, jy is al die balle weg gaan. Ja, sien die balle nie. Kom die game, sien die balle nie. Ja, as ons voor is kom ons stem saam, as ons nie voor is nie. Ja, so. Kry bal. Ja, huppel Die Josh. probleem is met Gerard Maritz en Becker en al ander skole, hulle is as hulle anders is. Ja, as hulle kak is dit dan. Hoor jy gaan maar dit se liefbal is nie sterk. Ja, maar rugby, Ons rugby. Nee. Probeer as dit Losberg is ook 'n ander goed, maar Losberg is nie so. Ja. Vir my daar dat Dan maak jy dit net van jou. Ja, gaan staan dus. Use it! Use it! Nee, dat die ref is een slim mense. Dit is wat die res, al die refs doen het altyd dat eerste raak. Dat die eers met haar loop maak. Ja. Dan hoef hulle nou nie so ver te hardloop met die volgende. Oh, yes. Shame. Net 'n makkie. Shame. Ek super ons aan. Dis weer wat. Jy wag vir ek voel ook so vir die Vikings nou. So close. Jy voel vir jy val ook eens wanneer. As hulle wen kan ons maar kan ons vir hulle een vraag gee van die wiskunde toe. Ek dink so. As hulle wen. Ek ken iemand wat die sleutel het. Okay. En die vir die jagers sal dit verduidelik op die bord. As jy die vraag stel hierso voor, dan kyk jy wie kan mooi sien. En dan Ons die moet meeste vir wil die hê. steeds gaan maak. Oh. Ja, skram nie af. Alle! Nee, ons. Yes. Maar, laat maar net 'n quota. Let's go, Izu. Ek is Sal al hy baie voet in haar quota. Hy is vinnig. Ja. Hy is heerlik. Genigtig van. Sien dis skree. Waar is dit aan hier? Ek weet nie waar dit vandaan kom. Ek dink dis. Ja, ek weet nie Ek dink as jy so gee. Ja, nee, raai jy. Dit sê nie nie. Yes. Ja. En dan gaat hy. Chippy. Chance blits. Dit is goed. Dis vinnig. Kom sien Abby. Ja? Bring it back. Maar as Ek jy maak, nee, kijk. Ja, soveel as moet om mense kry. Op hierdie vlak. ja, maar soveel as moet. Regtig, maar jy doen nie. Hoor. Jy mag. Nee, ons het veel tyd is oor. Kan nie baie wees nie. Rembal kan nie hier kom speel. Hier hou ek nie baie kan ons speel. Nee, dan moet jy daai lukke groter maak. Ja, is eintlik ons speel. As ek die Maar ek nog op. As ek liever Julie sê ons moet nog eintlik opsit. En ons net vir Julie los, sy kan fokus op wat sy moet doen. Wat sê Ons is te veel Is dat te veel af. wat doen? Te veel Was hy nie afleidings. gister net nou bol Veel afleidings. Sy kom nie uit wat sy moet doen nie. Ons het gister nie klas gegee in die klas. Ook die laas werk. Oh, well done. Ja, die klas gegee uitgestap. Oh ja, gaan. Jy was baie. Jy sê play aan. Maar dit is julle bal. Dit moet so.
Ja, Ref. Oh, hij is vandaag even. Kijk, Rempot is niet uit. Wat zie je wat gedaan? Dat zijn weer zelfs verkeerd aan het tikken. Hoe was Dat hij? was ik hoor. En hij was super fit. Allee, Willem. Maar wat was dat nou alles? Waar is het? Onze buitenbord. Waar is het? Dus uitgespot bij Willem. Kom Dylan. Oh, is hy weg. Jy's op die wiele hoor. Yes, hy's vinnig. Good. So, Wat jy kan doen is val in kop. Ja. daar gaan hy. Well done. Oh wow. Oh wow. As jy gaan. That's hy. Dus ik al bijna al inkomen. Ja, as jy gaan. Ja, genoeg. Zie ik hem op? Oké, daar kom je zo, daar kom je te zien. Sien jy by die kwart genoeg? Nou jou papiere. Oei, wie ek sê gaan verlos. Dankie. Moet ek dit in die kantoor sit? Hy kan ook asseblief, dit sal baie was dankie. Nou is verloor, ek sien jou weer maandag. Ek sal vir julle Dit is weer klaar nou. Ek moet weer raak. Kom maar. Hy het mooi gespoel. Wat laat is dit? Ons is tot so dan fisies. Tot ziens meneer. Vier môre. Maandag weer. Ja, maandag. Ek is so suur. Ek is so suur. Oh, So, what a kick. Well done, boykie. nee, dat is nog niet klaar. Hè. Kom maar zo, doen. Ja. Kan ik denken of ik bij Ik denk ook echt nou. Ik denk ook, je ziet dat ik nou in plaats van wind gaat. Ik ben niet nooit wind geweest. Wanneer, dat is wanneer ik shit gebeuren is, als je niet zo doet. Ja, ik denk Nou, dat krijg je is spiffen gedrieën en voordat je ziet. Weet je, die is goed in mij gesticht. Boykies. Ja. Use it! Come Dylan, use it! Sal jy nou use it? Moet sy man is 'n gevaarlike man. Dis om raai man baie meer aan die game gekry het. Hy's vinnig hoor. Oh, Junior! Doen super goed. Ons het wag nie self of tot. Ons het wag nie self tot die stad van die stad. Oh, hier, hy is nie. Come, Balties! Up! Oh no. Ah. Come, Josh! Come, Dylan! Come, Dylan! Hij is nog steeds goed. Ik denk dat is ook die einde van die game, maar. Dit hoort die einde van die Dylan se game. bal wat ons keer. Ja, hij is maar oei. Dylan se bal. Oei. Oei. Ja, dit is nog steeds af. Ja, dat is nog steeds. Ja, dit is nog steeds af. Dat is fijn, als dit allemaal kunnen op zich met bonus points. Zo loop.
Altijd nou van de vloer. Dit is die game geweest. Nee? Wat was glimpses van ons allemaal geweest? Dat was echt niet beter. Nu ik van ons... Marcelen! Ik heb wel tijd voor. Je ziet toen meneer rijdt. Ja, je ziet Niels. Meneer rijdt. Joyce! Joyce, is er? Ja, daar is Josh en is het Joyce. Ach, excuus. Hij rijdt. Flash. Kom, Jamie! Flash. Flash. Ja, dan kunnen we staan doen. Flash. Flash. Uitzaan. Dat is wel mooi. Zijn bijna bij Stefano. Kom, Ethan! Ik zal een kiezen vanaf hoor. Zo. Dat is niet cool. Moet er niet daar nou? Ja, dat is niet allemaal. Dat is Izu. Hij heeft gelopen daar toevallig. Claro. Mas moeilijk niet dramatisch, nee. Mas moeilijk raar, niet dramatisch. Altijd gewoon hoe is het ook niet. Ons is van flow. Ons kap is van flow. Dus kunnen we doen of niet? Nou, hij is nou kan je. Ik heb opgehouden. Ja, een groenkaal. Dat is een groenkaal. Nou, concussion. Concussion. Op deze Dat betekent dat je maar dat 3 maanden uit. Ja, 2 weken minimum, hè? 3. 3 weken. Zullen we zo eens klaar? Ja, steeds seizoen kan ik wel deze mensen, dat moet ik juist doen. Ja, maar ik krijg een beetje. Ja. Dat is allemaal gezegd. Sorry, ik ben hier. Mag je geen klaar? Het is oké. Ik kan niet een paar kussen ontvangen. Doe die jou ook niet. Dat is heel leuk, joh. Ja, maar je komt hier af. Oh, dat gaat niet zo goed. Ja. Ja! Ja. Dat is niks. Nou, is hij game. Wel dan meneer. Ja.
Sê. Kinderen moeten lekker naar huis, laat je weer wat gas krijgen. Sit hy nog. Nee. Nou ja. Well done to Ram Park on that victory. Well done to all the boys today. Thank you to the parents. Please drive safe. All the boys, good luck with your studying and preparations for the exams.